Dis Vadersdag vandag. Ja, ek is in my motor, ek moet gou 'n bietjie stilte hê, so ek neem gou die video op hierso. So as jy 'n pa is vandag, 'n geseënde dag en ek hoop dat jy dit saam met jou familie gaan geniet. Maar ek wil praat oor ons hemelse Vader vandag. En wat 'n voorbeeld is dit nie en 'n voorreg om 'n pa en 'n hemelse Vader wat ons God en ons koning is te eer vandagie. En ek wil vir jou hierdie bekende teksvers lees en 'n bekende gebed wat Jesus vir sy disippels geleer het. En dit gaan so in Matteüs 6 vers 9 tot 13. So moet julle dan bid. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos in die hemel net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Die eerste gedeelte begin so die gebed. Onse Vader. Onse Vader. Maar jy kan nie God onse noem as jy nie deel is van die familie nie. As jy nie hom erken as jou vader nie. So, om hom te eien as joune, as die onse, moet jy deel word van die familie en dit word jy net deel deur Jesus Christus te erken as koning en Here en verlosser in jou lewe. Maar ek wil gou 'n paar punte uitlig oor 'n vader en wat ons hemelse vader vir ons in daai punte vir ons beteken. En dit is die eerste, kom ons op baie van hierdie punte te kort. Maar wat 'n voorbeeld van ons hemelse vader is hy nie. En die eerste punt is, hy is ons beskermer. Maar dadelijk kan jy dan vir my sê, ja, maar daar is soveel Christene, en ja, jy hoor van die stories waar God Christene beskerm en wonderbaarlik gered het uit dood, siekte en al die dinge uit. Maar dan hoor jy, en selfs die apostels was doodgemaak. Mense se liggame word geskend as Christene. So hoe beskerm God ons dan? Maar jy sien, God se ultimate doel is nie om ons liggame te beskerm nie, want Jesus praat en hy sê, jy moet nie bang wees dat jou liggaam gedood word nie. En dan kom Paulus en hy sê, jy is so belangrik vir God, dat jy in sy hand is, en niks kan jou wegskeer van sy liefde nie. So die doel is nie die beskerming so seer en dit doen God ook vir ons liggame nie, maar ons gees. As ons aan hom behoort, beskerm hy ons, bewaar hy ons en niks kan ons uit sy hand geruk word nie, want jy syne. So hy beskerm jou. En dan die tweede ding, hy is ons versorger. Daar is soveel stories waar God mense versorg van in die Bybel, maar ook in getuienisse. En as jy vandag voel dat jy hulp nodig het en jy weet nie wat ek kan doen nie, jy is in die moeilikheid, jy het nie kos nie, jy het nie finansies nie, God sorg, bid tot hom. Vertrou hom, dat hy vir jou sal versorg. En dan het die derde punt, hy is ons standvastige pilaar.
Ons het baie keer hierdie pilaar in ons lewe nodig. Ons het baie keer hierdie standvastigheid nodig. Want ons is in een onseker wêreld, 'n onseker tyd in ons lewens, in ons families, in ons werke, in ons vriendskappe, noem het maar op, is so onseker en ons word rondgeslinger. Maar God kom en hy is ons standvastige pilaar. Ek en jy moet net aan hom vashou, sodat ons ook stabiliteit in die lewe kan kry. In al hierdie punte kom ons as aardse vaders tekort, en ons maak baie foute daardeur, maar wat 'n voorbeeld is God nie vir ons om as die vader te wees, wat altyd daar vir ons sal wees en vir ons sal deurkom nie. Maar ek wil afsluit met die volgende om te sê, die gebed gaan verder, ek gaan nie die hele gebed praat hier hoor. Maar dan sê hy, nadat hy sê, onse vader, dan sê hy, laat u naam geheilig word. Die fokus gaan na God toe, na die vader toe, dat u naam geheilig word. Dit is hy verseker. Hy is, niemand en niks kan met hom vergelyk word nie. En God het nie nodig om homself te bewys nie. En hy het ook nie nodig dat mense vir hom moet opkom nie, want dit is hy. Maar waarna toe ons geroep is, is om sy heiligheid aan andere te bewys. So ons lewens moet daai heiligheid uitstraal, sodat die fokus na God toe kan gaan, dat hy die Vader is. En hoe doen ons dit? Is om in ons lewens te erken dat hy die koning en die enigste God in ons lewens is. Mag jy die dag verder geniet saam met jou familie, en mag jy waar jy foute maak, God bid om jou te help as 'n vader op te tree en sy voorbeeld na te streef. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie dag. Baie dankie dat ons vandag kan sê, U is ons vader. Ons kom tekort, ons maak foute as vaders hier op aarde. Maar U is die vader wat vir ons 'n voorbeeld is. Mag ons by U beskerming, steun en versorging kry. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.